Dit is 'n dom vraag om te vra seker, want ons weet die ster wat die Here gestuur het was uitsonderlik en hallo julle en welkom bij nog een week terug. Bij mij sit my wonderlijke, aantrekkelijke man, Fransje Badenhorst. Ek doe dit aan jou wat jy aan my doen elke keer. So, baie welkom bij nog een week saam met ons. En vandaag wil ek net een so kort getuienis met julle deel. Ek was hier die laaste maand, was ons vir 'n week in Israel gewees. En daar het so drie dinge. Ek was nie in Israel nie, ek het die kinders opgepas. Kijk, hy het die kinders opgepas by die huis, hy het seker ook een getuienis, of bietjie moeg daaroor. Maar, daar het so drie goed wat by my gebeur het, wat vir my, dit is so klein goedjies, maar het was vir my so persoonlike ding, van wat die Here wys en sê, ek is hier by jou, ek praat met jou, ek wys vir jou dinge. En ek wil julle graag vertel, en ek weet, almal sien die dinge altyd dieselfde nie, maar vir my was dit so wow oomblik. En die eerste dag was ons in die herdersvelde gewees. En ek sit so, en het is 'n dom vraag om te vra seker, want ons weet, die ster wat die Here gestuur het, was uitsonderlik en spesiaal en alles. Maar ek sit so, en dis oop vlaktes, en ek dink het so by myself, ek sê my Here, op so groot oop vlaktes, is dit net sterre. Ons weet het hier op die plaas, dis net sterre. Hoe weet jy, jy moet een volg? En I get it, dis helder en is anders en mense praat met jou en ek het net so gelos in die aand is ons by die hotel en ek besluit om buite te gaan sit en ek kyk op en is bewolk en is net die maan en een ster wat skyn. Al die ander sterre is baie verdof, baie, jy kan sien daar is 'n sterretjie, maar het was redelik bewolk gewees, so, maar net een helder ster in die maan. En ek denk so by myself, ek sê, dit is iets so klein. Maar jy het my besluit om te wys. Dis dalk die Bethlehemster wat hier my gewys het, maar het my gewys, hy kan dinge maak gebeur. Laat jy daai ster raak sien. En so die ander dag het ons so rondgery in die begin en Israel is die Jerusalem gedeelte en Bethlehem is in die Palestynse mag en ons ry rond en ek kyk so. Maar dis vuil, dis rommel en dis rarig vuil. En ek, terwyl ons ry, denk ek, so ek sê, Here, hulle pas nie as die land op nie. Ek weet, hulle gee nie rarig om nie, dis moslems en jode en goed, en hulle glo nie altyd dat Jesus daar gaan terugkom nie. Maar vir my is dit so urge van, as ek weet, dis die plek waar Jesus gaan terugkom. Dis die plek waar hy gebore is, vir alles jy na Bethlehem se gedeelte kyk. Dis iets wat jy wil netjes oppas, dis sy trots, dis waar die Bybel gaan, en ek het so hartseer geraak, en ek so sê, maar hoekom is dit so vuil? Hoekom gee die mense nie om oor daai trots nie? En ek dink so, en ek soos, maar ek kies nog steeds om hierna toe terug te kom. Ek weet nie, ek dink ek sou meer, ek weet nie, groen, bome, mooigheid gekies het, en dit is mooi, in sy eie sin die geestelike gedeelte, die gebouwe, al die goed, dit praat met jou hart, die route wat jy stap, dit praat met jou hart, en vir alles jy geestelik ingestel is. En ek was vir daai oomblik op die vuil goed ingestel, wat langs die pad lê, en ek soos, hulle kan nie eens die plek oppas nie. En dit is asof die Here vir my so duidelik om sê het, daar is soveel mense, wie se harte vuil is, maar ek kies nog steeds om na hulle toe terug te kom. Ek kies nog steeds om hulle te gaan haal, en ek denk, Here, wat kan ons doen om daai trots terug te sit van dit is God se hart. Hierdie hart behoort aan God, dit behoort aan Jesus. Ek moet hom oppas, ek moet hom reinig, ek moet hom skoon hou sodat God wil terugkom na my toe. Laat hy nie met 'n opoffering maak om na 'n vuil hart toe terug te kom nie. En ek het soveel meer hartseer in daai oomblik gevoel. Eerstens, omdat ek half nie geoordeel het nie, maar net vir 'n oomblik gedink het, hoe kan God hierdie plek kies? En dit het, ja, daarvoor het ek 100% jammer gesê, maar
dit was die urge van, Here, dankie dat u kies om na ons vuile harte toe nog steeds terug te kom. Ons onperfektheid, dankie dat u dit nog steeds kies. En van daar af was het zo amper asof ek het nie eers meer raak gesien het nie. En ja, ek wil nou nie te diep daarin gaan nie, maar as jy in die Jerusalem gedeelte gaan, dan is het mooi en is skoon en alles is perfect. Maar vir my was het hartseer in die ander gedeelte, daar waar Jesus gebore is, waar sy asem die eerste keer op aarde ingeasem het, en mense het nie die trots om het op te pas nie. Dit was my swaarseer, maar God het vir my duidelike boodskap daar uitgebring. En dan die ander ene, het ek eintlik oor stupid gevoel later, want ek denk so, ek het in die Bybel gelees. Maar, ja, so, dit is net so kort getuienisse oor dit, wat my persoonlike goed wat ek graag sy wil deel oor hoe God ons baie keer antwoord. En baie van julle weet al ons getuienis dat ons gesukkel het om swanger te raak en deur al julle struggle gegaan het. En mens lees die story van Hanna. En vooral as jy deur so iets gaan waarmee jy kan vergelyk, dan is dit asof jy dit meer lees, asof jy kan verbind en ons dan sit. So jy fokus op dit. En mens lees die story van die tempel, van die tabernakel en die verhale daar rondom. Maar ek het dit al saam gelees, maar dis nie asof mens, ek in elk geval altyd Hanna's story saam met die tabernakel sit nie. Dis so bietjie Hanna's story is 'n story en die tabernakel is 'n story. En ons sit daar by Ancient Shiloh waar hulle beweer die tabernakel gebou was. En ek sit en bid, ek soos Here, hulle sit die fokus daarop oor Hanna wat daar gekom bid het en vir die eerste keer sit ek en ek soos, ek wil nie bid vir iets nie. Ek wil dankie sê vir my kinders. Ek wil dankie sê dat al het ek gesukkel, dat ek nie die tweede keer hoef te gesukkel het nie. Dat ek gesonde kinders het. Dat ek kinders het. En ek het daar gesit en ek het eintlik so bietjie bevoe begin raak net om te sê dankie Here dat u nog steeds vir ons antwoord vandag. Laat ons nie hoef na 'n spesifieke plek toe te gaan om te bid om 'n antwoord te kry nie. Laat ek nie hoef my kinders fisies moet opgee omdat ek hulle aan u beloof het nie, maar net dit moet help hulle uitleef. En dis vir die eerste keer wat dit by mekaar kom en ek maak my Bible app oop en ek kyk en ek besef vir die heel eerste keer die tabernakel is waar Hanna gekom het toe sy gesukkel het om swanger te raak. En die skrif wat ek oor my seentjie gekry het, my oudste kind, waarmee ons gesukkel het om swanger te raak, oor sy lewe gekry het, is in Eksodus waar die Here hulle uitstuur om die tabernakel te gaan bou. En vir die eerste keer, ek het al soveel goed wat ek gesit, as ek net dit gedoen het, dan sou ek vroeër besef het wat God wil vir my sê. As ek net dit gedoen het, dan sou ek vroeër besef het. En my seentjie raak nou 5 en vir die eerste keer sit ek daar en ek besef, voor sy geboorte nog, voordat ek swanger geraak het, het God my daai skrif gegee oor my kind, my oudste kind. En hy het so wonderlik gedoen, dat hy bevestig het, dat hierdie skrif is wat hy vir mense gegee het, toe hy uitgestuur het, na die tabernakel toe om het te gaan bou. En ek en my mens wees, en soms vinnig deur 'n story hardloop, want ons ken 'n story in die Bybel, so ons ken dit, ons lees dit nie in diepte nie, het vir die eerste keer besef, dat selfs voor ek swanger geraak het, het God my daai boodskap gegee van, ek stuur hom uit om die tabernakel te gaan bou, en dis dieselfde plek waar Hanna toe gekom het, om te smeek. Tussen die kon swanger raakie. En ek weet hoekom hy lukkie. Mevrou like haar hoor. Ek troos haar nie meer nie, ek laat haar dit geniet. Sy geniet dit. Ek wil net sê, ek het ook Israel baie geniet. Ek was nie in Israel nie. Maar die ding wat ek die meeste geniet was om my vrou af te gegee het vir 10 dae, dit was hemel. So ek het Israel baie geniet.
Vir my was dit baie lekker. Ja, dit is baie keer lees mens oor 'n ding soos Ansie sê en mens sit nie altyd 2 en 2 by mekaar en ons almal het maar so ietsie in ons lewe waar ons eintlik dit al van halfselfsprekend neem en eintlik half behoort dit gaan. So dis baie keer lekker om weer soos jy daai oomblik gehad het, net terug te geneem was na daai oomblik die so. Ja, ek was nou nie self in Israel nie, maar ek dink ook eendag sal ek gaan. Ek sal ook graag eendag wil sien hoe die grafte en alles en ek dink dit is lekker om dit net te kan sien. Eindelijk, ek dink dit voel half jy lewe in die Bybel. Ek dink jy voel soos 'n karakter in die Bybel. En hoopelik nie soos Judas nie. Maar ja, ek dink jy voel soos 'n animation in die Bybel en net om te kan sien en te kan voel waar Jesus geloop het. Ek dink dit is nogals impressive om te sê, jessie, weet, Jesus het ook actually geloop, hier was. So ek dink dit is nogals baie cool. Ja, behalwe dit, nou wat ek oor my trane is, ek dink is die spijtste in my lewe wat ek nog was, dat ek enigszins deur my swangerskap geklaai het. Want toe ons van Bethlehem na Nazaretse gedeelte ry, en ons ry letterlik deur 'n woestyn, ons het gestop en gaan uitkyk oor die woestyn, en ek besef met 'n groot skok, dat ek het so gekla my swangerskap oor warm kry en oor ongemak, dat Maria daai hele pad met 'n donkie deur 'n woestyn basis moes trek, hoogswanger om getel te word. En dit is die ander ding wat ek soos besef het. Waar is ons dissipline? Sien, dis ook om ek gesê die is van nodig. Ons verskonings. Ons soek so gauw vinnig verskoning, maar dit was eintlik die maand een program. So kyk volgende week weer. Sluit af. Nee, jy, dis jou program. En onthou, maak jy saak wat jy die week doen nie, die keuse bly jou nou. Daai.